Broers en susters, vanmôre kom daar vanuit die woord 'n oproep na ons. En die oproep is: erken God as die een wat genade gee. Erken God as die een wat genade gee. Ek dink elkeen van ons wat hier is vanmôre ken iemand wat sy of haar werk verloor het. Wat by die huis sit en smag daarna dat haar inkomste sal wees. En ons ken ook al daai vraag: hoe gaan ek vir my gesin sorg? Wat gaan ons eet? Waar gaan ons bly? En so gaan dit aangaan met die vraag wat in mense se gemoed omgaan. Ek dink elkeen van ons ken ook iemand wat baie siek is, dalk terminaal. Na die oproep: Here, wees genadig, bring uitkoms. En ook die vraag wat dit by die mense bring. En dan ook die geestelike nood wat saam met hierdie dinge gepaard gaan. Waar is God? Sy liefdevolle versorging, sy teenwoordigheid is afwesig. Jy kan dit nie sien en dit voel nie. Ja, jy is inderdaad, soos die psalmdigter sê, soos 'n wildsvolk in 'n barre woestyn, wat smag na 'n bietjie water, daardie koel nafenis aan die woestynhitte. Waar is God nou? Waar is hy wat jou versorg? Wat jou vashou in die hoogte van sy beskermende hand? En dan daarmee saam, as jy so met die vraag kom rondom God en sy teenwoordigheid, dan die skuldgevoelens wat jy begin beetpak. Of waarom sit ek so vertwyfel? Waarom kerm ek so? Waarom vertrou ek nie op God nie? Word ek dan nou gestraf vir my ongeloof? Dit is Psalm 42, is 'n klaaglied van 'n gelowige mens soos ek en jy. 'n diep gelowige mens wat in nood verkeer het. Ons ken nie regtig sy omstandighede nie, ons kan nie vasstel presies waarom hy die vraag vra nie. Maar tog weet ons dat hy 'n gebrek aan brood gehad het. Sy gebrek aan hierdie dinge wat stoffelik is, wat hom die lewe hou, het hom gedompel in geestelike nood. En hy verstaan nie waarom God nie ingryp nie. En dan is daar die vraag: waar is die God op wie hy so roem? Waarom help God hom dan nie? Hy verstaan nie. Hy verstaan nie waarom God ingryp nie. Waar is die God dan op wie ek so roem vra hy? Waarom help hy nie? En dit laat hom terugkyk op sy verlede. Wanneer hy gaan sit daar in sy nood en hy begin te dink, laat hom besin oor die vraag oor God. Hy herinner hom van die skares mense wat aan God se huis gegaan het. Hy herinner hom aan die lofliedere en die blydskap wat hulle uitgejubel het. En teenoor die spot van die wêreld, terwyl almal vir ons sit en kyk in sy nood, klim hy ons weer vas in die feesvreugde wat hy gemeenskap met God en sy volk ervaar het. En dit laat hom uitroep: ek moenie twyfel en kerm nie, ek moet op God vertrou. Ek moet eerder sy lof besit, want hy help my, hy is my God. As hy so terugdink, dan besef hy dat God hom nooit verlaat het nie. Ja, hy is so deur dit wat in sy lewe aangaan, oorweldig.
vergeet het. En hy maak hierdie belydenis, vertrou op God. Ja, ek sal weer 'n loflied sing, want hy is my helper en my God. Ja, dit is wat hy sal doen. Hy sal weer teruggaan en vertroue in God leef, dat God hom uit sy omstandighede sal bevry. Maar dan, die ontnugtering. Dit wat hy bely het, dit nie sy omstandighede verlos nie. Daar is steeds maar die gebrek. Hy weet nog steeds nie wat hy vir sy gesin môre gaan gee om te eet nie. Hy weet nie waar hy vir die nag gaan skuil nie. Ek voel asof die ligstraal van die verlede deur 'n donker wolk uitgedoof gaan word. Want hy is ver van God en van die geloofskare. Die twyfeling is weer in sy gemoed. God is ver van hom. En die water wat ruis en raas is vir hom die simbool van dood en verwoesting wat oor sy lewe kom. Die golwe staan oor hom, dit wil hom oorweldig. Die ergste is, God laat dit toe. En dan sien ons hoe hy vir God in die Psalm aankla. My rots, waarom het U my verlaat? Here, U wat my beskutting en standvastigheid is, waarom is U nie daar vir my nie? U het my vergeet. U gee nie vir my om nie. U gee my oor aan my ellende. U maak my weerloos in die hande van hulle wat U nie ken nie, wat vra. Waar is jou God dan? Dit word 'n dolksteek in sy hart. Maar as jy op hierdie punt, broers en susters, wat hierdie man besef, dat dit nie die laaste woord in sy lewe kan wees nie. God het nie van hom weggegaan nie, maar hy moet terugkeer na God. Op God moet hy vertrou, want God is die enigste wat hom uiteindelik sal help. En met hierdie geloof in sy hart kyk hy dan verder as sy omstandighede. Hy kry dit reg om uitgelig te word uit hierdie put van moedeloosheid en uitsigloosheid. En hy kry weer 'n toekomsvisie. Twyfel en verwarring lei uiteindelik tot dieper bevestiging van sy geloof. Die soortgelyke is dit bevestig die woord van God vandag, wat gemeenskap met God hier en nou, hier waar ons leef plaasvind. Gemeenskap met God vind plaas met mense van vlees en bloed. Hulle wat swaar kry, wat alleen is, in die steek gelaat word, eensaam is, siek is en verslae is. En dan kyk ons om ons rondom ons sien as vandag baie stoffelike dood in ons samelewing. Ons sien hoe dit noodwendig mense se lewens verdonker en in twyfel bring oor die sin van die lewe en die teenwoordigheid van God in hulle lewens. Ons weet dat ons geloof maar net kan beamoen wat die digter van Psalm 42 oor God sê. God is hier teenwoordig. Maar dan moet ons ook saam met hierdie digter erken. Ons kennis van God en ons ervaring met hom is gebrekkig. Ons verstaan nie altyd hoe hy is en hoe hy met ons werk in sy genade nie. Ja, ons twyfel as ons God se genade nie tasbaar en sigbaar ervaar nie. Ja, ons geloof is nie sonder spanning nie. Daar nie spanning van geloof en ongeloof nie.
God lyk noodwendig vir jou met tye vreemd en afwesig. Maar soos die persoon wat hierdie psalm geskryf het, onder leiding van die Heilige Gees, moet jy blindeling op God vertrou. Jy moet nog twyfel wanneer nood in jou lewe jou oorval nie. Jy moet ook onthou dat Jesus Christus deur sy kruisiging, ja, deur sy weg wat hy moes gaan op aarde, die diepste oorsaak van ons geestelike honger en kommer opgehef het. Ja, hy het ons in die teenwoordigheid van God gebring, toe hy daar die kruis op sonde skuld betaal het. Aan die kruis het sy bloed in die stof gedruk, terwyl die pyn met doelloos soos golwe oor hom geslaan het. Kom ons hoor wat van onder die kruis na hom gekom het. Met spot is daar gesê, ander het hy verlos, later homself verlos as hy die Christus, die uitverkorene van God is. Later die Christus en hy van die kruis afkom, sodat ons kan sien en glo. En die wat die tempel afgebreek en in 3 dae weer sal opbou, verlos dan die-self. Dus is die genade van God, kan ons almal in ons twyfel en ons nood sê, waarlik, hy het opgestaan. Hy is die Seun van God. En as jy spot vraag, waar is jou God na ons toe kom, dan kan ons net uit die kruis wys en sê, daar is my God. Hy het met die kruis weggegaan, die weg na lewe. En daarom, broers en susters, het ek en jy in Jesus Christus 'n toekomsvisie van hoop en van bevryding. Ons leef uit sy opstanding, ons oë is gerig op die dinge wat verder gaan as nou. Ons besef, die swaarkry is binnengaan gauw verby, as ons dit vergelyk met die ewigheid. En daarmee saam, word ons eensaamheid en wanhoop deurbreek, om vorm na uitsig en vreugde. Ons kan blydskap vind, ook in ons fisiese nood, en 'n wêreld wat spot met God se bestaan. Die lewende God sal by jou wees. Jy moet op hom vertrou, want sy Seun leef, en sy Gees is saam met ons op weg. Maar dan, broers en susters, wat moet ek en jy doen? Wat is die oproep dan, wat na ons toe vandag kom? Die woord sê van ons, kom nie na die huis van die Here. Kom met die geloofskare saam. Ja, bring hulle na die huis van die Here. Om hier te ere verheerlik, as die een wat genade gee. Ja, kom hier saam op jou knieë en bid. En erken daardeur, dat God die een is wat genade gee. Jy wat so geseënd is, jy wat soveel stoffelike dinge in oorvloed het, wat meer is genoeg het om te eet en te drink, sê die woord, en as jy se opdrag, deel dit uit. Gee dit aan hulle wat dit nie het nie. Want so gee jy ook dan sigbaar en tasbaar erkenning aan God, aan hom wat die gewer is van genade. Erken jy dit wat jy het,